Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans. Dames en here, regstreeks van Monte de Dios in die Jacaranda stad. Welkom by die Papa Chef Show. Dames en here, sit julle hande bymekaar vir julle gasheer Pieter Malan alias Papa Chef. Baie dankie dames en here. Dankie dat julle saam met ons kuier. Dit is ons spesiale Kersfees episode. Nou enigiemand wat my ken sal weet dat ek nie kan help nie, maar ek probeer al met my vrou altyd ooreed om September al die Kersboom op te sit in die huis. Ek is mal oor Kersfees en dit is vir my so groot voorreg dat ons hierdie spesiale Kersfees uitsending met jou kan deel hier op die Papa Chef Show. Jy is baie welkom, onthou om die dinge warm te maak op sosiale media. Gebruik die hitsmerk Papa Chef en kuier saam met ons daarso. Ons is so bevoorreg om hierdie program vandag op te maak met een van die grootste name nou op Suid-Afrikaanse TV, film, theaterplanke. Dames en here, ons is so bevoorreg om niemand anderster nie as die baie talentvolle Mila Guy te verwelkom met hierdie spesiale Kersfees episode. Hallo Mila. Hoe gaan dit? Goed met jou? Goed, dankie. Baie welkom by Papa Chef Show. Baie dankie. Dankie dat ek hier kan wees. Uiteindelik. Dis nie uiteindelik nie. Kyk, dit het alles mooi uitgewerk. Kersfees is spesiaal en kyk, nou kan ons saam dit spandeer. Ja, nou gaan ons dit saam spandeer op Kersfees. Baie dankie dat jy hier so is en dat jy kon tyd uitvat uit jou besige skedule. Wow. Mila Guy. Ek kan nie, hoe voel dit om so te wees dat soos vir 'n program soos hierdie moet jy regtig tyd maak in jou skedule? Het jy ooit gedink dat jy by 'n vlak sal kom in jou loopbaan waar dit so besig is dat jy nie weet waar om te vat en te los nie? Wel, ek is nou by 'n sepie, so is baie stabiel. So ja, ek het nie gedink ek sal nou by 'n sepie wees dat ek moet aftyd vat nie. Dis nogals vreemd om van 'n vryskutter na 'n sepie toe te gaan. Jy het al hierdie tyd dinge gebeur, jy's 5 weke hier besig, 4 weke hier of wat ook al, maar nou is dit soos, nou het ek 'n werk, 'n vaste werk en nou is dit soos, kan ek verlof insit? Ja. So dis nogals, dis vreemd, maar ek sal enige tyd maak vir jou. Ag, baie dankie. Ek voel baie geëerd. Ek het 'n voeltjie oor fluit dat jy baie hou van Kersfees. Baie, ek is en Kerstyd. En dit is 'n moeilike jaar vir baie mense en dis ook al gedink het ons gaan bietjie groot gaan met hierdie Kersuitsending vandag. So ons gaan ook groot gaan met ons kos vandag. Ek dink een van die grootste dinge wat ek van hou, van 'n Kersfees maal in Suid-Afrika. Dit is mos te warm in Suid-Afrika om regtig die warm gekookte kosse te bedien. Maar jy hou daarvan. Pieter, ek love warm gekookte kos. Ek voel boerekos is lekker kos. Warm kos op 'n warm Kersfeesdag. Sit die aircon aan, man. Sit onder 'n waier, eet daai kosies. Dit werk. Ja. Maar ek gaan vandag so tussen die twee wees. Okay, dis reg. So ek gaan julle vinnig wys hoe om 'n baie eenvoudige gammon te maak daar by jou huis. En dan, wat is Kersfees sonder 'n trifle? En nie enige trifle nie. Ek gaan julle wys om die lekkerste appelkoos trifle te maak. En saam met dit ook 'n klein bietjie soet kondensmelk mosterd saam met daai vark. En dan gaan ons klomp sommer van daai braaivleis slaaie by bedien. Lekker so met Kersfees. Ja. Ek dink klink dit soos 'n plan. Ek hou van wat jy hier het op die spyskaart. Onthou, al die resepte vir die program is altyd beskikbaar op afrikaans.com. Bly gerus ingeskakel. Ons is net hierna terug. So ons gaan sommer begin met ons varkie vandag, die gammon. So, ek wil vir die mense daar wys, 'n lekker mooi gammon wat ons gekry het. Hy is klaar gerook en ek dink 'n geheim met 'n gerookte gammon is dat hy al klaar redelik baie smaak binne het. Jy hoef nie te veel in die afhanklike kookproses in te sit nie. Jy kan altyd na die tyd hom mooi glaseer met iets en ons gaan vandag sommer wys 'n paar metodes om te doen. So hier het ons ons gammon wat ons gaan gebruik. Baie eenvoudig wat ek gaan doen is klein bietjie sout en peper. Ja. Bo op hom. En dan 'n klein bietjie suurlemoensap. En dan verkies jy 'n varkie op Kersfees, lam of sommer alles, soveel as moontlik? Meer 'n lamsbout, maar Ja, ek is oop om enigiets te probeer. Ja. Ek is mal oor vleis. Enigiets met vleis, I'm in. So ek sien uit vir hierdie enetjie en ek het nog nooit 'n vark voorberei nie. So Regtig? ja, so jy Okay. gaan my nou mooi leer dat Die ek eerste maybe vir hierdie alles. Kersfees ietsie kan doen. Op my Zoom call. Op jou Zoom call Kersfees. Ja, Ja. dit is 'n groot een vir baie mense hierdie jaar. Nee. So die gammon is hierso in. Ek het 'n klein bietjie suurlemoensap opgegooi, klein bietjie eie, sout en peper. Nou gaan ons al wat ons doen, water insit, omtrent halfpad vol, Net koue plain water. gewone Okay. klein water. Daar's hy. En dan al wat ons gaan doen is, ons gaan folie op hierdie meneer sit, hom in die oond sit teen 180 grade, 2,5 ure lank en stadig. Okay. En dan in daai laaste paar minute gaan ons hom uithaal en hom mooi glaseer. Maar terwyl ek en jy dit doen, dames en here, dit is ons spesiale Kersfees episode. En wat sal Kersfees nou wees sonder 'n besonderse groot verrassing? Die ander gas wat saam met ons kuier vandag is 'n liefling vir baie mense. Daar's soveel Kersfees stories rondom hierdie persoon. Ons is so bevoorreg om ons volgende gas aan julle voor te stel. Kyk na die verrassing. Jantjie, kom huis toe. Katrijntjie wag op jou. Jantjie, kom huis toe. Want die Kaap is mos leeg sonder jou. My kantang van die Onderkaap, as die mammies op lakke loop. Wie kan dit hou, my dear? Wie kan dit aanhou? Neem my hand, vat my saam na die Dixieland vanaand. Jantjie van die Onderkaap. Jantjie, kom huis toe. Katrijntjie wag op jou. Jantjie, kom huis toe. Want die Kaap is mos leeg sonder jou. My kantang van die Onderkaap, as die mammies op lakke loop. Wie kan dit hou, my dear? Wie kan dit aanhou? Neem my hand en vat my saam na die Dixieland vanaand. Jantjie van die Onderkaap. Jantjie van die Onderkaap. Jantjie, ek is lief vir jou. Dames en here, Sonja Herold in die huis. Ons is net hierna terug en dan gaan ons by Sonja Herold al die Kersfees stories hoor wat net Sonja Herold met ons kan deel. Dis 'n voorreg. Welkom terug by die Papa Chef Show. Jo, wat 'n feestelike bederf vandag hier so by die program. Mila Guy, dames en here, Sonja Herold. Wow! Wie kon nou vir 'n beter Kersgeskenk gevra het hierdie Ek moet tyd van sê die is jaar? regtig lekker. Is dit lekker? Ja. Ek is bly. Dis ons ja, Mila. ek Ja, wil as jy dans. voel jy warm. Ek wil net vir Mila sê sy lyk pragtig onder daai mistletoe. Ai. Stop dit, jy. Baie dankie. So ek gaan, Mila, weet jy wat gaan ek doen? Ek gaan jou in die werk steek. Want ek wil baie graag saam met Sonja ons 'n bietjie gaan kuier daar op die bank. En ek gaan jou vinnig verduidelik hoe om te begin met ons trifles. Ja, okay, sê eers. So baie eenvoudig. Ons het 'n gewone rolkoek, appelkoos, konfyt rolkoek en ons het hierdie mooi glasies gekry. Ja. En jy gaan basies 'n laagie rolkoek vir ons insit. Vervolg deur 'n laagie lekker vars appelkose. Okay. 'n Klein bietjie brandewyn wat ons het daarso. 'n Klein bietjie vrugtesap. Okay. En dan weer 'n laagie van elk en aan die einde gaan ons 'n klein bietjie room en appelkoos jelly opsit. Ek sê daai. Ja, jy wing it net. Moenie worry nie, hulle sal vir jou sê wat om te doen. Okay, great. Hey, okay. Intussen tyd, kom ons gaan vind uit bietjie meer oor Mila se kosbedryf. Ons het vroeër vandag dit bietjie getoets. Waar of vals, amandels is deel van die perske familie. Ek is nie mooi seker wat amandels is nie, so ek gaan met vals. Wat is boorgatsous? 'n Vuil sousie vir 'n vleisie? Ek weet nie. Uit hoeveel persent water bestaan kool? Ek gaan skat 98. Hæ? Dis naby, nee. Coca-Cola was oorspronklik groen, dit is waar. Ek love Coke. Soos julle kan sien, dames en here, Ja. kom ons los dit daarso. Hierdie trifle het nie amandels in nie. Sterkte Mila, ek gaan jou so 'n bietjie los hier so in die kombuis. En dan gaan jy verder aangaan, dan gaan ek verder met Sonja gaan kuier. Ons is net hierna terug. Ek moet dit geniet hoor. Dit is ons spesiale Kersfees uitsending by die Papa Chef Show. Sonja Harold, baie baie welkom weer eens. Baie dankie dat jy saam met ons kuier. Dit was 'n voorreg om hier te wees, dankie. Die voorreg is alles ons en ek wil sommer dadelik wegspreek en vra, hoe lyk Kersfees by Sonja Harold? Voor ek dit sê, nou, wil ek net vir jou sê, ek is so bly Jantjie het uiteindelik huis toe gekom. Want met COVID moes hy. Dis nou 45 jaar, kan jy dit glo? En nou wat doen Jantjie by die huis? Hy hou Kersfees. Hou Kersfees. En wat sal op Jantjie se Kerstafel wees? Wel, ek dink 'n lampspout met gebakte aartappels en pampoen en rys en sous en malva pudding. Daar is hy. Klink vir my fantasties. Ja. Al is dit somer, maak nie saak nie. Soos Mila gesê het, sit die aircon aan. Mila, het lyk of jy 'n fees daar die kombuis het. Ek het die beste tyd. Kyk hoe mooi julle. O, ek kan nie glo jy gaan so vinnig met die ding nie. Ek weet, né? Masterchef Mila. Moes ek 'n chef geword het? Ek weet nie. Miskien. Wynand, wat dink jy? Ek wil vir haar vra, het jy al geproe van dit? Wat? Het jy al geproe van dit? Nee, ek wag dat ons almal saam kan proe. Ek het nou gesien toe die kamera daar by Sonja was. Toe het jy jou vinger daar in iets ingedruk. Jy het my. Ek moet seker maak julle geniet dit, okay? So ja, maar ek het net ook geniet. 'n Kok moet mos proe. Presies. Wat sê jy Pieter, proe jy nooit die kos? Ja, jy doen die vinger dingie, maar dis fyn. Daar sê, dis oorsien, dit is ons Kersfees episode. Sonja, meer as 33 albums en ek dink Wikipedia is bietjie agter daarmee en goeie sê hulle. Ja, ek dink ook so. Is daar op 'n punt wat jy kom en sê ek tel nou nie meer nie? As jy ouer word dan tel jy nie meer nie. Regtig? Iemand het gesê, ek het gehoor, ouderdom, nee, is 'n probleem. Want dit kom op 'n verkeerde tyd. Shoot. Sodra jy alles geleer het wat jy weet, begin jy vergeet. Ja, ja. Is dit So ek weet nie, maar ek dink dit is so 40 albums, dink ek. Oh, yes, ongelooflik. Ja. En een ding wat ek altyd vir jou wou gevra het, is na soveel jare, soveel suksesvolle dinge wat gebeur het, films, al die musiek wat gebeur het hier, al die toere en alles en dinge goeders, is daar nog iets wat Sonja Harold kan doen? Kyk, laat ek vir jou sê, ek dink 'n mens moet met jou loopbaan moet jy dit bestuur. Ja. Want mens bly nie altyd bo nie, die grafiek gaan af, mens dink nooit dit gebeur nie. Ja. Dan moet jy dit bestuur en jy moet relevant bly en jy moet doen wat jou hart vir jou sê, wat jou doel is in die lewe, wat jou purpose is. Ja, weet? Ja. En die paadjie wat ek gestap het, het ek geweet, veral na Reconstructing Alice, die album wat ek gedoen het, het so baie vrouens met my kom praat en sê, maar ons loop dieselfde pad as jy. Ja. En toe het ek 'n musiekmotiveringsprogram begin, veral vir vroue, wat ek my hart deel. Wow. En dis 'n niche-mark. En dit is vir my lekker as ek voel ek lewer 'n bydrae. Ja. En ek doen dit ook met Sonja en Joker. Jy Ja, weet, die kinderprogram wat ons doen. Gaan ons na kleuterskole toe, dit is vir die grondslagfase. En daai klein kindertjies, as jy die dag afvoel en jy kyk na hulle gesiggies, dan tel hulle jou sommer op. So dis my voorreg. Dit is vir ons so groot voorreg dat jy saam met ons kuier vandag en ek wil vir jou vandag net met almal wat ek weer gepraat het, almal wat geweet het, Sonja Herholdt kom hierdie kant toe. Ek weet daar is eintlik nie iets meer wat iemand vir jou kan gee nie, maar ek wil vir jou uit die diepte van my hart sê baie dankie vir wat jy beteken vir miljoene mense daar buitekant en die besonderse bydrae wat jy gedoen het in soveel mense se lewe, nie net in die kunste nie, maar elke iemand wat iewerster, soos wat kos emosioneel gebind is met mense, is Sonja se musiek emosioneel gebind met mense. En ek wil vir jou baie dankie sê namens duisende mense. Sonja, dit is so 'n moeilike taak om te doen, want daar is nie iets groot genoeg om vir jou te gee en dankie te sê vir al daai duisende dankies die. Maar in samewerking met Afrikaans.com wil ons vir jou hierdie klein trofeetjie vandag gee en ons wil vir jou sê dat jy 'n legende in eie reg is in elke persoon se hart en net dit vir jou gee. Baie, baie dankie. Baie dankie. Dit is baie spesiaal en ek sal hom op my klavier gaan sit. Ag, baie dankie, Sonja. Dankie dat julle saam met ons kuier. Ons is net hierna terug op hierdie spesiale Kersfeesuitgawe van die Papa Chef Show. Ek wou nie, nee, dit klink lelik as ek sê ek is dom verstom, maar wow! Sjoe, baie dankie. Mila, Het is so kyk net voorreg om daar. vandag my talent te ontdek, so by jou. Ek voel ook so Sonja, kan ek maar ook 'n trofeetjie kry vir Ja, jy is welkom. beste chef. Vir beste chef. Hier Wat by wil ek Papa Chef. Ek vir jou gee, wag, hier is vir jou is vir jou 'n whisk. Daar sê. Ek het nie so een by die huis Het jy nie so een nie? dankie. Nie so groot nie. Myne is klein. Baie dankie. Dis joune, daar sê. Baie geluk. Sy het nie 'n manual een dan nie, sy het net 'n elektriese een. Ek wil net aan almal buite sê baie dankie vir hierdie geleentheid. Dis 'n voorreg. Mila, ek is bly dat jy jou ongedekte talent gevind het hier op die Papa Chef Show vandag. Dit lyk heerlik, Sonja, wat dink jy? Lyk dit Dit lyk fantasties. Mooi, nee? Jy gaan dit Mens geniet. wil amper nie eet nie, want dis te mooi. Ja, Nee, daar's dis so hy. cute met die pink. Ek love it. Net, jy kan al die resepte natuurlik kry op afrikaans.com as jy enige van hulle gemis het. Ons gaan binnekort ons gammon uithaal en dan gaan ons op begin deglaze. Ons het vroeër vandag al enetjie gemaak want ons het nou nie 2,5 ure vandag nie, ongelukkig. En dan gaan ons julle wys hoe daai finale stappe van daai gammon gaan lyk en vinnig vir julle my ouma se kondensmelk mosterd resepie wys daar. So ons sê baie dankie aan ons vriende by Kings Meat Deli in Linwood wat daai lekker gammon vir ons moontlik gemaak het vandag hier op die Papa Chef Show. Dankie julle. So, gaan ons gou begin met daai kondensmelk mosterd. Yes, kom ons Daar sê. maak dit hier skoon. So baie eenvoudig. Gelyke gedeeltes Gaan net hierdie kondensmelk. Moet weg eet. Kan ek daai stuk korrelgoed was van die kondensmelk asseblief? Ekskuusie? Ek wil graag die kondensmelkskorrelgoed was. Ek weet nie. Seker nie. Okay. Kondensmelk mosterd, so gelyke gedeelte Dijon en kondensmelk en al wat ons gaan doen, ons gaan dit bymekaar meng, so eenvoudig O. soos dit. Ja. En dan gaan ons dit bedien by ons gammon. So dis baie eenvoudig met hierdie mosterdsousie. Al wat ons gaan doen is net die kondensmelk en die mosterd bymekaar meng, so eenvoudig soos dit. Daar is natuurlik die ou resepte wat jy dit kook en al daai Ja. lekker dinge, maar ons wil dit vandag maklik hou vir die mense op Maar die dan huis. klits jy hom met die vurkie of? Ja, sommer net met 'n lepeltjie. Nou Mila, ek wil weet wat is volgende vir Mila Guy? Kan jy iets weggee? Wanneer kom hotel terug? Dit kom dalk terug. Ek mag nog nie presies sê ja nie, Hoe maar is dit? Soos 'n so ietsie. En ek is nog steeds by Sewende Laan, Ja. so kyk dit, dis lekker. Daar's altyd drama op 'n sepie. Ja, so ja. ja, en dan Ek dink so 'n ander program, maar ek is nog nie seker of ek dit mag deel nie. Maar kyk net uit. Kyk net uit. Kyk net local shows. Kyk net uit, ons. Kyk net. Kyk net uit, kyk net. Ek het gedink die produksiespan gaan julle genadig wees op Kersfees, maar ongelukkig lyk dit of daar nog 'n uitdaging vir julle is. Sonja, kan ek vir jou vra asseblief of jy ons sal hier in die kombuis kom ontmoet? Ah. Wat 'n game. Wanneer laas het julle so 'n tambola wiel gesien? Net wanneer jy geld moet wen. Okay, ja. So, wie gaan hom draai vir ons? Sonja. Sonja gaan vir ons 'n lekker draai gee. Gee vir ons 'n lekker draai op die wiel en kom ons kyk wat se Kersfees verrassing is vir julle weggesteek. 1, 2, 3. Oh. Smartie! Daar sê dames en here, ons vind net hierna uit wat behels die Smartie uitdaging. Bly gerus ingeskakel net op die Papa Chef Show. Yay! Ek weet nie hoekom ek bly is nie, maar Dames en here, dit is tyd vir die Smartie uitdaging. Sonja, Mila, dis daarom nie so moeilike ene nie. Ek is seker julle gaan maklik doen. Hier's 18 Smarties, moet ons al 18. So hoe dit werk is, Tel dit op en gooi dit in. Nee, nie so maklik nie. Ek dink jy moes dalk vir Chokka gevra het om jou help met hierdie hele storie. Ja, maar dit is maklik genoeg. So Hy al wat jy sal doen is alles opgeëet het. jy gaan die strooitjie vat en dan gaan jy die Smartie opsuig en hom in die bakkie sit. Daar's 'n minuut op die klok en ons gaan kyk aan die einde wie kan dit die vinnigste voltooi. Ek sal dit stadig doen laat sy wen. Dankie Sonja. Is julle reg? Sonja, Mila, julle het 60 sekondes op die klok. Hier gaan ons. Wow. Oh, ek weet dit. 30 sekondes, dames en here. Yes, strategie wat daar ingaan. Wow, Mila is op haar laaste paar Smartie. Sonja's op haar spore. Wow, dit gaan so nek aan nek wees. Ah, Sonja is die wenner met 'n paar sekondes. Wow. Baie geluk julle. Sonja, jy het my weet jy wat? Sy het my beïndruk. Jy was nou soos een van daai atlete, nê, wat nie vinnig begin nie. En dan maar konstant is en dan aan die einde dan vat jy hom so oor. Hulle sê dit het met ouderdom. Ja. En ek dink jy is die sangeres, so jy kan jou asem beheer. Ek het bietjie gesukkel met dit. Ag, jy is nou Ervaar. Sonja, baie dankie. Jy is ons wenner vandag. Wil jy weet wat wen jy? Ja, graag wil weet, ja. Nog niks, ons budget is so 'n bietjie klein, maar iemand... Wat van 'n boksie Smarties? Mag ons dit eet? Jy kan jou Smarties eet, klink dit reg? Nee, maar ek wil 'n boksie. Okay, ek sal 'n boksie reël. Yes! Dat is reg. Maar iemand het gehoor, het vandag iets gewen. As daar onder jou stoel 'n rooi strikkie is, dan het jy 'n lekker bederf gewen vandag. Met die komplimente van ons vriende by Rooibaard. Waar is die rooi strikkie? Iemand het hom gekry. Rooi strikkie. Daar is hy, ja. Baie geluk. Hier is 'n lekker rooibaard bederf. Baie dankie. Daar sê. Ons is net hierna terug. Bly gerus ingeskakel op die Papa Chef Show. Julle, dit is 'n Kersmaal. Ek gaan julle gou verduidelik want ons het nou 'n bietjie TV-koswerk hier so gedoen. So hierdie ene was nou vroeër vandag gewees. Yes. Baie eenvoudig, regtig al wat ons by daai kookproses gesit het. Hierso by die laaste uur van die proses het ons 'n klein bietjie appelkoeskonfyt net fyn gemaak en hom nou en dan net so bietjie gepiets met hom. Wow. En dit is al wat ons gedoen het en ons het daai netjie wat jy gepraat het, het ons afgehaal en ons het 'n klein bietjie baba aardappeltjies bygesit. En dit is so maklik soos dit, eenvoudig. Sure. As jy dit bietjie wil opspice, ja, kan jy van Rooibaard se bysting gebruik ook en 'n kombinasie van dit en dan natuurlik die appelkoeskonfyt werk ook baie lekker daarbey. En ons vriende by Kingsmead Deli het hierdie lekker gammon vir ons moontlik gemaak. Nou het ons die gammon, ons het aardappeltjies, ons het 'n lekker soet mosterd, Op ons feestafel het ons lekker braai slaaie vir die koue, bietjie van die koue element op hierdie warm somer Kersfeesdag. Ja. Ons het jou wonderlike trifle. Dankie. Dit klink vir my soos 'n fees hier Ja. in Papa Chef kombuis. Wynand, is jy al honger, my vriend? Jesus, jy moet ruik hoe ruik dit van hier af. Maar daar's een woord wat ek vreeslik interessant vind, is jy sê die geure trou met mekaar. Ja. Die geure trou met mekaar, inderdaad. Baie dankie dat julle saam met ons gekuier het. Net hierna gaan ons wegspring in hierdie feesmaal en ons gaan vir Sonja vra of sy ons sal bederf met nog so een ou liedjie. Daar sê baie dankie. Bly dat jy ingeskakel, jy wil dit nie misloop nie, net hier op die Papa Chef Show. Julle, kan ek hom maar oopmaak? Ja. Pop hom. Daar's Oeh, jy doen dit so mooi. Dit is 'n fees hierso in die Papa Chef kombuis. Mila Guy, Sonja Harold, baie baie dankie dat julle saam met my gekuier het vandag en dat julle hierdie feesmaal saam met ons gaan geniet. Wynand en Ilse, julle gaan definitief saam met ons hierso om die tafel kom sit. Dis die eerste keer. Yes. Baie dankie. Ek sê weer eens baie dankie Sonja Harold, jy is 'n legende. Daar is nie groter legende status wat jy kan kry nie. Dit was so groot voorreg. Baie baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Mila, ons sien uit na hotel Ja. en allerlei dinge. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Dit was Dankie dat regtig ek 'n hier groot kon wees. voorreg. Asseblief moenie 'n resepteboek voor my uitbring nie. Okay. Miskien. Nee, dit gaan nie fair wees nie. Nee, ek sal nie. Jy kan dit maar vat. Ah, baie dankie. Ja, ek sal die resep. Ja, Sonja is reg. Ja, ek is seker hy gaan baie vinnig pluk. Ja, baie. 'n Dubbel Want jy goue druk. Jy kan wees. liedjies wat jy kan saam sing saam met die ete wat jy nou voorberei. Ja. Dis 'n oulike. Nou, dan sal ek dit doen, want dan sal die mense nie sê Sonja Harold leef sy nog. Ai nee, Die sy's man. pragtig. Baie jonk. Baie dankie julle. Sonja, kan ek jou vra? Ons gaan niks aan die kos raak. Nee, maar sal jy asseblief vir ons nog een liedjie sing? Kan ek net 'n slukkie vat? Jy's welkom. Vat 'n sluk. Nou kom ons cheers. Julle Ja, ja, gaan daai ene. Cheers. Cheers. Dis 'n voorreg As hy- om te Baie wees. dankie. Baie dit was regtig lekker. En nou gaan ons vir Wynand bietjie afgee vandag. Ons gaan vir hom vra of hy saam met ons op die Kerstafel sit, jou sitplek warm hou. Hoe klink dit, Wynand? Klink jy so plan? Daar sy. Okay, ek wil sê Sonja asseblief vir ons die eer doen. Baie baie dankie. Ons gaan tussentyd net smil aan hierdie en wag vir almal om te Ek sal kom. wag vir jou, Sonja. Beloof. Daar sê. Van my kant af, Pieter Malan alias Papa Chef. Baie dankie dat julle saam met ons gekuier het op hierdie spesiale Kersfees uitsending. Ons doen dit nou al vir meer as 40 episodes en baie dankie vir almal wat van die begin af deel was van die program, almal wat nog steeds deel is, my wonderlike produksiespan, al die media vennote, almal wat hierdie program moontlik maak. Sonder julle kan ons dit nie doen nie. En uit die diepte van my hart uit wens ek julle 'n baie geseënde en 'n voorspoedige nuwe jaar en alles wat goed is in hierdie Kersseisoen. Mag dit vir jou 'n baie spesiale dag wees saam met al jou geliefdes en baie dankie weer eens op 40 episodes. Ons is so trots op dit. 'n Geseënde Kersfees vir jou en jou gesin. Dames en here, vir oulaas vandag op die program, sit asseblief julle hande bymekaar vir die legendariese Sonja Harold. Nou ja, hierdie jaar was 'n vreemde jaar. En ek kan nie glo dat ons nou al weer by Kersfees is nie. Die tyd het net so vinnig gevlieg in hierdie tyd. Wat ek geleer en beleef het in hierdie jaar is dat you'll never know that Jesus is all you need until Jesus is all you have. En daarom wil ek hierdie Kerstyd net vir elkeen van julle sê, mag die vrede en die vreugde en die genade van Jesus julle deel wees. Kerstyd en dat julle dit mag beleef op 'n baie besondere manier tot in 2021. Ek sing hierdie liedjie net vir jou. Nevens jou word my denke soms gebede. Nevens jou is my liefde bloot 'n wete. Naby jou gaan haal ek soms my vrede. Neffens jou, naby jou, langs aan jou kom anker ek my drome, en langs aan jou wak my engele geboor. Dig by jou sprei my ligtoring sy kleure rondom jou, tot binne jou. Net vir jou skryf ek hierdie woorde, net vir jou komponeer ek die akkoorde, net vir jou sing ek hierdie liedjie, net oor jou, net vir jou, net vir jou. Neffens jou word my wysheid edelstene, neffens jou glim lig deur donker skeure. Naby jou is sy goedheid my beskore, neffens jou, naby jou. Teen aan jou kom anker ek my drome, en teen aan jou wak my engele geboor. Dig by jou sprei my ligtoring sy kleure rondom jou, tot binne jou. Net vir jou skryf ek hierdie woorde, net vir jou komponeer ek die akkoorde, net vir jou dra ek my eenvoud liedjie op aan jou, net aan jou, net aan jou, neffens jou. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.